Dit is baie duidelik dat die Amerikaanse vloot en weermag waarskynlik Maduro se regering omver gaan werk. En terwyl die dinge in die wêreld woel en almal in afwagting was rondom die Nobel Vredesprys, het almal eintlik verstom gestaan toe die Vredesprys toegekend was aan Maria Corina Machado van Venezuela. Sy is die oppositieleier van Maduro in Venezuela en sy het die Nobel Vredesprys gewen ten spyte van die feit dat Venezuela nou onder beleg van die Amerikaans, dis die regte woord, onder beleg van die Amerikaanse vloot is, terwyl daar teen die drugkartelle opgetree word, sien ons hoe daar toenemende Amerikaanse troepe na buurlande van Venezuela geneem word en dit is baie duidelik dat die Amerikaanse vloot en weermag waarskynlik Maduro se regering omver gaan werk en dan sal hierdie Maria Corina Machado waarskynlik die nuwe westers goedgesinde leier van die Venezuela regering word.